Hallo daar, mami. Ek staan nou op, dit is vroeg. Ek staan mos baie keer vroeg op, ek lyk net partykeer beter. Nee, maar Daan is oukei. Hy het vir my elke dag beter geword. Eergister was ek bekommerd, toe was hy weer in 'n koma met 'n klomp pype en goed in sy kop, maar gister het hy heel right gelyk regop gesit en ek dink hulle het hom van verdowing afgehaal gister, so hy kon ten minste 'n sinvolle gesprek voer. So, nee, laat hy nou maar hiernatoe kom, ek sal sien hoe dit lyk. Ek sal maar leer hoe om in die stort by te kom en te bad ook, so tot hy beter is moet hy nou maar hier bly. Ja, Daan het oor 35 jaar baie emosionele skade aan my gerig, maar ek is baie lief vir hom. So ek skuld dit vir hom om hom te help. Sy ma is mos verlede jaar ook oorlede, so ek dink dit is die regte ding om te doen. Goed, dankie weer, bye bye.